Goeiemorgen gelowiges. Baie welkom vanoggend by ons gelowige saamkoms. Het is lekker dat ons elkeen hier so saam kan wees, ook aan die wat op die internet luister. Mag julle ook vanoggend aan ons saam wees deel hê en mag jou geloof hierdie werklik waar gedra en opgegroei word. Ons het vanoggend ook gaste by ons, ons het 'n doop. So is heel wat mense wat bietjie kom inloerie by ons. Kom ons sê net vir mekaar hallo om jou, dalk het jy nog nie dit gedoen vanoggend nie. Groet mekaar net, stel jouself voor. Ons glo almal immers in dieselfde Here. Terwyl ons so mekaar verwelkom, wil ons vanoggend ook nuwe lidmate hier by ons gemeente wat hier aangekom het, wil ons graag verwelkom. En Reinder het hulle besoek en hulle ook bekend gestel aan die gemeente, maar hy het my gevra om hulle vanoggend hier te verwelkom, want hy is by Elsie's rivier. Ek wil vir Joen en Jolien van der Walt, waar is hulle vanoggend? Kan julle dalk vanoggend net vir ons opstaan, ons gaan net sien, nou weet ek ook wie julle is, ek sien die gesigte gereeld hierso. Ons wil vir hulle sê baie welkom hierso, hulle bly daar in Kuils rivier, en ek het julle al, ja, soos ek sê, al gereeld hierso gesien, welkom hierso, skakel lekker in, en mag julle somme vannacht thuis voel by hierdie klomp gelowiges, wat werklik ware hart het vir ander mense. En dan Sonja van Kaam, waar sit Sonja? Sonja, ons somme daar reg achter al. Sonja, baie welkom aan jou ook, sy is hier van Durban af, soos jy kan sien, en sy het ook al lekker ingeskakel by verskillende plekke, en ons is dankbaar dat Sonja, dat jy ook hierso is, en dat jy jou gaves ook so uitleef hierso in hierdie gemeente. Baie dankie daarvoor, en sterkte vir jou ook hoor. Nou, Jenny, gooi gaan van die bord op, asjeblief. Die enigste persoon wat weet wat vanoggend se tema is ek en Reinder. Ok, so julle sal sien in die boodskap staan net skapereeks en ek wil vanoggend vir die kinders vra om my te help hier so dat ons kan uitvind waaroor gaan vanoggend se erediens gaan. Ok, so as jy 'n kind is, dan gaan ons gou hierdie speletjie speel. En dan gaan ons sien wat die tema is, want dat gaan bepaal waar ons sing en al die lekker dinge. So, julle weet hoe werk, hangmannetjie, of hangman. So, ek soek een letter van die kinders af, wat ons gaan goed kyk, waarmee eindig, wat begin ons mee? Noem een letter, yes, Ben. A, alright, kom ons kyk, A. O, daar is 3, well done. Alright, nog eeniekie. O, en kom ons maak so, die kind wat die eerste woord kan regraai, kan na die tyd hierdie springbok wiki kom kry. Alright. Alright, nog 'n letter. Kom ons weer gou nog 'n letter. Sê maar. D. Razai, jy's reg. Nog eenetjie. B. Kom ons kyk. O, nie binne nie. Alright, nog eenetjie. Kom ek help julle met hierdie ene. Ok, daar is en die A en die K en die pff, want dit is 'n skapereeks. Ons staan by die skapereeks stil. So, kan iemand al raai wat ons oor praat vanoggend? Enige kind? P. Nee, P is slaag gevat, ou bil. E. Nee, ook nie E nie. Dankie, Anton. Ok, daar is een L en iemand het gesê I. Kan iemand nou al raai wat ons oor praat volgend? Lidmaatskap. Jy kan die hoed kom kry na die tyd, dis reg. Alright, julle, ons praat oor lidmaatskap volgend. En lidmaatskap is my en jou deel wees aan hierdie kerk. En die bedoeling volgend was net om die kinders ook 'n bietjie lekker te betrek by ons samekomste. Hulle is net so deel soos jy en wil graag ook verstaan wat dit beteken. Maar as jy volgend hier sit en jy glo in die Here Jesus Christus, is jy 'n ledemaat van die liggaam van Jesus Christus. Dis waar ons preek gaan vandag, dis waar ons sang gaan vandag. En net ter inleiding wou ons net graag hierdie vanoggend vir mekaar sê, dankie Jenny, ek kom maar teruggooi by jou, oor wat gebeur vandag in hierdie erediens. En terwyl ons so by mekaar is, voor ons die seën van die Here uitspreek, kom ons bid saam en ons vra die Here om sy leiding. Hemelse Vader, dankie vir 'n spiksplinter nuwe dag. Heer, ons weet, by u is daar nie tyd nie, maar vir ons mense is daar dae, ure, weke, maande, jare. En as ons oor uitvee Vader, dan is dit 8 Maart in hierdie jaar, en die tyd gaan so gou verby. En die vraag is, waarmee hou ons onsself besig?
En vanoggend, Vader, as ons as gelowiges by mekaar is op hierdie eerste dag van die week, hierdie opstandingsfeest van ons Here Jesus Christus, dan is ons as gelowiges by mekaar, omdat ons in 'n verhouding met U is, en omdat ons in 'n verhouding met mekaar is, omdat ons allemaal hierdie belydenis op ons lippe deel, dat Jesus Christus die Here is. Dankie vir ons saamwees, dankie dat ons kan weet dat U ons lei, ook in ons saamwees vanoggend, dat die Gees ons lei, en dit wat ons wil bid ook vanoggend, waar ons allemaal saam teenwoordig is, Here, dat ons gedagtes en ons denke vernuwe sal word, sodat dit invloed sal hê op ons hande, op ons dade. Ons wil die uitstap, Vader, met 'n nuwe idee, met 'n nuwe definisie van wat U idee van kerk is, en nie wat kerk geword het vir baie van ons en vir baie van hierdie wêreld nie. Here, ons sê vir dankie dat ons vanoggend klomp dinge kan beleef en kan ervaar. Ons kan weer die sakrament van die doop beleef vanoggend, en wil U ons ook daardeur leer en lei. En wat 'n wonderlike geleentheid. En daarom bid ons dat U ons vanoggend in elke liewe aspek van ons saamwees sal lei, dat alles sal gaan rondom U, en dat ons hele lewe sal draai rondom U. Nie net vanoggend nie, maar elke liewe dag van ons lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Liewe gemeente, ons in ons meelewing wil ons ook vanoggend net dink aan hierdie wat geval het, en ons dink aan Susan van Heerden wat 'n knieoperasie gehad het, en ons wil graag hierdie blomme ook vir Susan van Heerden gee. Susan, ons dink aan jou en ons hoop dat jou knie sommer vinnig herstel sal word. Gemeente, ons is hier by mekaar in die naam van die Here. Daarom bely ons ook dat ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle. Dit kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan vanoggend twee lofliedere sing, wat die kerk vanoggend saam sing. Psalm 47 vers 1 en vers 2, die tweesjes beruiming, 'n baie bekende psalm, en dan lied 214 vers 1, 2 en 3. Kom ons staan, dan sing ons hierdie saam tot eer van die Here, en dan direk daarna gaan ons bly staan, dan gaan ons saam ons geloof bely. Thank you.
Gemeente, ons het 'n belydenisskrif en daar's ons het baie van hulle, 3 wat ons van kan kies om uit te lees vanoggend. En vanoggend gaan ons die 12 artikels of die apostoliese geloofsbelydenis voorhou, dis die mees algemene een seker. En ek kan in jou hart hierdie volgende woorde saam sê. Dis 'n opsomming van wat ons glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons kom maar sit. Baie baie dankie. Jenny, gooi net vir asseblief die bord. Gemeente, ons gaan nou oorgaan om die doop te bedien aan Logan van der Walt. Nou, dit is die seun van Isaac en Letitia, en ek wil aan al die familie wat vanoggend hier so is, baie welkom sê. Hulle het ook familie uit Nieu-Seeland wat hier by hulle kuier, so dis wonderlik dat julle ook vanoggend hier kan wees. Ek is nou nie seker wie julle is nie, maar baie welkom hierso vir julle ook, en mag vanoggend se sakrament ook ons geloof versterk. Nou, deel van die doopformulier bring ons ook uit by my en jou, wat hierso sit vandag, om ook self klein te word voor die Here, want ons besef ook waar ons was en wat die Here vir ons gedoen het. Daarom is ons, ons noem het ons kleinworddiens of ons verontmoedigingsdiens, waar ons normaalweg op die wet lees en so, is hierby ingereken. En ons gaan vanoggend dan nou na hierdie formulier kyk, en jy kan op die bord volg, ek het vir jou punte gemaak, dat jy kan saam sien wat die doop van die leer is. So ons doop ons kinders vanuit hierdie volgende grondslag. En jy hoor mooi wat staan daar. Eerstens, alle mense is sondig vanaf vorming en geboorte. Ons word in sonde ontvang en gebore, dit belei ons tog. En as sondaars kan ons nie deel hê aan God se koninkryk nie, behalwe as ons opnuut gebore word. Skoon was met water is 'n simbool wat ons herinner aan die vuilheid van ons siele of die onreinheid nie. Ons word op so 'n manier vermaan om bewus te wees van ons eie sondigheid voor die Here, ons voor God te verootmoedig en ons verlossing en nuwe lewe by hom te soek en nie by onsself nie. Tweedens, die doop bevestig aan ons die afwassing van ons sondes deur Jesus Christus. Ons word gedoop in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En jy kan verseker weet ook dat ons hierdie baie deeglik met mekaar deurgesels het, ek, Isaac en Letitia, dat hulle weet presies waaroor dit gaan vanoggend. Maar wanneer, jy sal sien ook, ons doop altyd 'n babietjie in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Wat beteken dit? Wanneer ons in die naam van die Vader gedoop word, hoor mooi, dan bevestig die Vader dat ons deel is van sy ewige genadeverbond. Dat hy ons aanneem as sy kinders en erfgename, dat hy ons soos 'n pa met alle goeie dinge wil versorg en kwaad van ons af wil weghou of tot ons bes wil beskik. Wanneer ons in die naam van die Seun gedoop word, bevestig Jesus aan ons dat hy ons in sy bloed van al ons sonde skoon was, sodat ons vrygemaak en in 'n regte verhouding met God kan staan. Wanneer ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Gees ons dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig. Hy begelei ons om die afwassing van die sondes deur Christus in die geloof te omhels en 'n lewe van daaglikse vernuwing te lei, totdat ons as uitverkorenes in die volmaakte lewe voor God kan staan. Dit is die ewige lewe. En dan die derde punt hierso is, omdat ons praat hier van 'n verbond, is ook 'n belofte of 'n testament. Alle verbonde bestaan uit twee dele. So die doop roep en vra van ons om in gehoorsaamheid en oorgawe aan God te lewe. Ons moet God aktief dien, vertrou en lief hê met ons hele hart, siel en verstand. Ons moet ons van die wêreldse dinge losmaak, ons sondige natuur doodmaak en 'n lewe lei volgens God se wil. En as ons soms in sonde val, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in die sonde bly lê nie. Die doop wys en verseker ons van die ewige genadeverbond wat ons met God het.
Nou is die vraag, waarom doop ons kinders? Hoewel kinders het nog niet verstaan nie, het hulle deel aan hierdie sonde verlorenheid na die sondeval. Maar kinders van gelovige ouders het ook deel aan die verbond in Christus. Christus wat hulle weer in genade aanneem. So God beklemtoon echter hoe belangrijk dit is, dat ons kinders deel is van die genade verbond. Voor Abraham het hy gesê, ek bring een verbond tot stand tussen mij en jou nageslag en al hulle geslachten. Dit is een blijvende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. En Petrus sê dit ook in Handelinge 2 vers 39. Wat God beloof het is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat afver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. So God het in die Ou Testament beveel dat kinders besny moes word as 'n teken en versekering dat hulle deel is van die verbond. In Kolossense stel Paulus echter die doop in die nuwe verbond gelyk aan die besnydenis deur Christus self. Daarom moet kinders van gelowige ouers as deelgenote van die verbond in Christus gedoop word. Eintlik 'n baie mooi verband wat getrek word tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament en waar ons nou is. So ouers is verplig om hulle kinders soos hulle groter word in hierdie verbondsverhouding te onderrig en te begelei. Kinders moet onder begeleiding van hulle ouers die verbondsbeloftes toeëien in geloof en die verbondsopdragte uitleef in gehoorsaamheid aan God. So gemeente, hoef jy ook vra vanoggend, ontvang hierdie kind as deel van die verbondsvolk van God en liggaam van Christus. Ons het ook gesamentlik die verantwoordelikheid om hom te begelei in sy verhouding met God. Ons moet hom lief hê, vir hom bid en 'n voorbeeld wees van 'n lewe in Christus Jesus. En ek wil nou vra dat Isaac en Letitia asseblief na vore sal kom. Ek wil graag net vir julle die vraag vra. Ek wil net vir julle voorstel, uit die afspraak is dit Isaac en dis Letitia, dat daar nie geen verwarring is nie, maar ek wil net vir julle vertel, was donderdag aand, was ek saam met hulle gesit, en ons het 'n lekker kook gedrink, en gesels oor die doop, en weet julle wat, ek kon die glimlag nie van hulle gesigte afkry nie, net oor dat hulle baie opgewonde is, vir dit wat vandag gebeur, en vir die inhoud van wat het beteken, en ek kan sê, daar gaan die saak weer, nee, hy kan die opgespaal. Geliefdes, julle het gehoor dat die doop is 'n instelling van God, om gelowiges en hulle kinders van hulle verbond met hom te verseker. Ons moet dus ons kinders vir hierdie doel laat doop, en nie meer uit gewoonte of bygelowigheid uitneem. Daarom word jy ook vooraf gevra om opreg op hierdie volgende vraag te antwoord. Eerstens, bely julle dat alhoewel ons kinders in sonde ontvanging gebore is, en onderwerp is aan soveel swaar en sonde, selfs aan die verdoemenis, dat hulle nogtans in Christus geheilig is, en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te word. En nummer 2 is, bely julle dat die Ou en Nuwe Testament, wat ook in die Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is, en derdens, beloof julle dat julle na julle vermoë verlouging in hierdie leer sal onderrig, en laat onderrig, wanneer hy dit kan verstaan. Wat is julle antwoord? Ek gaan nou vra dat Logan ingebring word, en dan gaan ons oorgaan om te doop. En dan as ons klaar gedoop is, gaan ons saam bid, en Psalm 105 sing, as 2 verse, die situasiesberuiming, wat ook praat van hierdie verbond, en dan gaan ons net vir een manetjie vra om die Bybel te oorhandig. Isaac Logan van der Walt, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sê dankie vir die Here. Hemelse Vader, ons wil vanoggend vir u, as ons enigste Here, kom dankie sê dat u vir u kerk 2 sakramente gegee het, 2 simbole gegee het, wat ons gereeld kan herinner, aan die verlossingswerk vir ons wat die kinders is. En Here, vanoggend kon ons het weer sien, ons het het gehoor, ons is in sonde ontvanging gebore. Ag Here, want ons was en is in 'n rebellie teenoor u.
En als we zien hoe die Oude Testament verloop het, Vader, dan was ons keer op keer, is ons harte, rebelleer ons tegen U en wil ons hierdie leven op ons eie terme leef. En ons sien dit vandag nog. Ons sien die gevolge daarvan as ons hierdie leven op ons eie terme wil leef. Maar Here, U het ons nie daar gelos nie. Ons sien sommer vroeg al hoe U maar weer een pad begin stap het met Abraham. En hoe U vir hom een verbond bevestig het, dat U vir altyd sy God sal wees. Here, en ons weet, U is getrou aan U beloftes. Wat U sê, is waar. Wat U beloof, word altyd waar. Is waar. U is die waarheid, die weg en die lewe. En Here, vanoggend kan ons sien hoe daai verbond ook deel geword het van Logan en hierdie mense se lewe. Dankie dat U vir ons geloof gegee het, sodat ons in U kan glo en dat ons kan deel hê aan hierdie skoon gewas wees in die bloed van Jesus Christus. Dat ons vandag hierso kan staan, Vader, en kan sien hoe U ook 'n klein kindjie soos Logan opneem in U verbond, opneem in U kerk en waar hy kan deel word van 'n geloofsgemeenskap wat in 'n verhouding met U staan en met ander mense. En daarom wil ons as medegelowiges vanoggend ook vir hierdie pa en ma, vir Isaac en vir Letitia, kom bid. Ons wil vra, Vader, dat hulle self gereeld sal herinner aan die beloftes wat vandag gemaak is. Eerste U wat gesê het, Logan, jy is my kind. Maar dat ons ook sê, Vader, ons wil 'n voorbeeld wees, as gemeente, as ouers, as oupa en oumas, as ooms en tannies, wil ons 'n voorbeeld wees, sodat Logan vir Jesus Christus en ons elkeen sal kan raak sien. Sodat hy ook die pad sal stap. Dat hy ook 'n volgeling sal wees. Dat sy ouers sal sê, Logan, volg my, want ek volg vir Christus. Ons bid vir hulle vir wysheid toe. Hier in 'n wêreld wat vinnig beweeg, waar daar enige oomblik iets kan gebeur wat ons nie beplan het nie. Bid ons dat U vir hulle sal wysheid gee om hom ook deur hierdie lewe met sy landmyne partykeer te dat hulle daardeur kan navigeer. Dat hulle vir hom sal wys wie hy is en dat hy sal groot word in die geloof en dat hy sal tuis voel in U kerk. By hierdie mense, Vader, wat vir hom alreeds lief is en wat 'n verantwoordelikheid ervaar teenoor hom. Lei ons, Vader, dat ons altyd sal moeite doen met ons kinders. Dat ons hulle sal leer, dat ons die dinge sal inskerp, dat ons met hulle sal praat as ons op pad is, en as ons gaan slaap, en as ons eet, en as ons opstaan, dat ons hulle sal leer om die liefde te hê met ons hele hart, siel, verstand en met al ons kragte. Maar Vader, is nie net vir hulle nie. Elkeen van ons vra vanoggend dit van U. Ons wil toegewyd leef aan U, Here. Want ons weet wat U vir ons gedoen het, en ons gaan dit nou weer hoor, en ons wil vra dat U daai boodskap baie sterk by ons sal tuisbring vanoggend. Dat ons kerk is, en ons is nie kerk omdat ons wil wees nie, U het ons kerk gemaak, U het ons U liggaam gemaak. Daarom bid ons dat ons, as ons volgend hier saam is, dat U gees ons sal leer, in die waarheid. Ons bid al hierdie dinge in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.
Ons het hierdie gewoonte in ons gemeente om vir elke kind wat gedoop word, 'n Bybel te oorhandig en normaalweg of gewoonlik doen ouma of oupa dit en ouma Hannetjie gaan die volgende doen. En so mooi hoe die geloof ook oor die geslagte aangegee word en dit is ons gebed vir julle ook. So genoem het, is ons besig met ons skappereeks en as jy dalk nie is hierso of 'n kuiergas is, wat ons doen is, ons vat die agtervoegsel skap en ons kyk watter woorde wat met die kerk te doen het of met God te doen het, pas in daar. Soos bijvoorbeeld lidmaatskap, verlede week ouerskap en daar volg nog seker 9 of 11 verskillende thema's wat ons gaan behandel en is dus los thema's. Maar het word gebind deur hierdie agtervoegsel en daar's ja. So vanoggend jy weet dat ek glo soos jy het ek 'n baie groot passie vir die kerk van die Here. En soms is dit nodig om en dit is sien ek ook as my taak om bietjie te gaan kyk wat in die wêreld aan die gang is en hoe dit wat aan die gang is in die wêreld my en jou denke beïnvloed, en ons dade beïnvloed, en dit dan vir jou te noem, en dat daar die nodige verstellings gemaak word, of die nodige definisieverandering gemaak word. So volgend gaan ons met mekaar gesels oor lidmaatskap en kerk wees. Kom ons lees saam, voor ons wegval met die preek Romeine 12, Ons sou ook 1 Korintiërs 12 kon lees, daar is so baie metafore in die Bybel oor kerk wees en liggaam wees, maar Romeine 12, dink ons dien, gaan ons vanoggend baie van deur. Hier staan Romeine 12 vers 1 tot 8, en nou doen ek 'n beroep op julle, broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike, van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, leef jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie in Christus, een liggaam en almal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Ons gaan uitlik maar die hele perikoop na kyk vanoggend in ons prediking. Pas van nou terug het ons die drie stoele preek gehad. Volgend het ons die vier hoede preek. Alright. Eerste hoed wat ek opsit volgend, staan daar klap lidmaat. En liewe gemeente van Bellville Oos, ek weet baie van julle beoefen sport.
En is baie lief daarvoor, en die sport wat ek baie lief is om te beoefen, baie van die wede dalk, is mierbal. Ek is 'n toegewyde mierbalspeler, en ek is baie lief daarvoor. En toe ons in die Kaap gekom het, het niemand my verplig om mierbal te gaan speel nie. Ek het eenvoudig net hierdie behoefte gehad om aan te sluit by Eversdal Squash Club, wat hier, net hier onder in die pad is, daar naby waar Reinder bly. En ek het vir een Boet Leroux gebel en vir hom gesê, Boet, ek wil graag deel word. Hy het gesê, jy kan deel word, betaal net jou fooie, geen probleem. En ek het my fooie betaal, en nou die lekker ding van ons klap is, solank jy fooie betaal, is jy lid. En het jy die voordele van die klap. En omdat ek baie geld betaal om daar te wees, verwag ek ten minste dat die baan skoon gehou sal word. Ek verwag ten minste dat die muur is nou en dan geverf sal word, en nou dat daarom ten minste yskas is met koue water, want as jy in 32 grade speel, landstyd, dan is het warm, dan wil jy dan ten minste koue water kan drink. Dit is die squashklap. Weet jy wat, ek het daar min tot geen verantwoordelikheid, want ek is 'n lid. En daar is mense wat vir my die dinge daar reël en doen. Volgende hoed wat ek opsit, en ek gaan nou weer opsit, is die organisasiehoed. CEO. By organisasie so is daar baie van julle werk, en hou moed vanoggend. Kyk waar toe gaan ons met hierdie. Is dinge bietjie anders as 'n klap? Daar sluit jy 'n kontrak met iemand en daar is werksterme. Met ander woorde, jy gee jou tyd en jou kennis en dit waarin jy geskool is in ruil vir 'n salaris, wat baie mooi is. Maar die ding van die organisasie wat jy nie moet vergeet nie, is dat daar is 'n tipe hiërargie by daai organisasie. En dit hang af waar op jy hierdie leer is, dit gaan bepaal wat jou taak en jou verantwoordelikheid is en die grootheid van jou verantwoordelikheid natuurlik. En dit is die organisasie. En terwyl ons praat van organisasies, het jy natuurlik, as jy by organisasie is, moet jy uitnemende kliëntediens hê. Want, kyk, jy wil 'n kliënt gelukkig hou. Kliëntediens is alles, en jy sal baie moeite doen by 'n maatskappy om seker te maak dat jou diens goed is. Nee. Jy kry client surveys wat jy gereeld moet invul. Want as ek my versekering gebel het, want ons stamp gereeld ons kar, nee, dan, as ek klaar met, sê maar, hulle raad toe gepraat het, is daar e-pos, hoe was ons diens, waarop kan ons verbeter, geef my 5 sterretjie, Uber, as jy Uber gebruik, weet, rate my service, en dan kan jy sien wat die ouense ratings is, en dit is belangrik vir kliëntediens, nee, dit is baie belangrik. Kyk, want soos ek die kliënt verstaan, is die verbruiker, hy verbruik jou diens of produk. En as die verbruiker nie tevrede is met jou diens of produk nie, dan skuif hy maklik aan na die volgende diensverskaffer, wat hopelik 'n beter diens of produk het. En so gepraat daarvan, onthou nou, ons leef ook in 'n kultuur of 'n tendens, waaroor dit gaan oor ek. Die individu, ons noem dit individualisme. Is ek gelukkig, is die vraag vandag. Almal leef vir hulle self in hierdie wêreld. Die fokus is op my en is op ek gelukkig. En wat die individualistiese kultuur vir ons leer en ook vir ons vertel is dat, weet jy wat, ek het eintlik niemand nodig nie. Ek kan op my eie reg kom, ek is 'n lone ranger, solank ek my foon by my het en Google, as ek reg, kan ek enige antwoord vraag en ek kan bestel wat ek wil eet en hulle kom lewer dit sommer vir my af, ook geen probleem. Liewe gemeente, hou 'n bietjie hierdie vier horings in gedagte. Nou vanoggend as ons hieroor praat, want ek wil vir jou hierdie vraag vra vanoggend. As jy so luister en verstaan mooi, ek praat nie net van Bellville Oos Gereformeerde Kerk nie. Ek praat van kerk in ons gemeenskap in die algemeen. Maar dalk is dit by jou ook so en belydenis baie van wat ek vanoggend sê is nog maniere wat ek geneig is om aan te dink wanneer ek dink oor die kerk van die Here. Wat nie reg is nie. En my vraag is ek weet, dat hierdie vier hoede se denkpatroon, se denkmaniere op 'n manier ongelukkig in my en jou definisie van kerkwees ingesluip het. En ons gaan nou 'n paar harde woorde moet laat val hieroor, maar dink 'n bietjie wat het geword van Jesus Christus se kerk vandag, want ek dink ons taal en ons optrede verklap ons. Kom ons dink weer 'n bietjie aan die meubelklap.
Jy sal hoor dat mense sê dat hulle by daardie of daardie kerk aangesluit het. Net soos wat ons met klaps of met verenigings maak vandag. Mense sal sê, weet jy wat, ek het my lidmaatskap aangevra en na die volgende kerk toe gegaan. Nou verstaan mooi, niks in die woord lidmaatskap nie. Dit is 'n ou woord wat ons gebruik en dit is 'n kerkwoord en maar ek dink hy's gelaai vandag. Ek dink hy's gelaai vandag. Want as ek lid is van die kerkklap, dan betaal ek, en dit is hoe ons dink as ons met hierdie klapmentaliteit kerk toe kom, dan betaal ek 'n fooi en ek verwag vir in ruil vir daai fooi, verwag ek professionele dienste. En omdat daar min van my verwag word, sit ek ook terug en kan ek maar net maak soos wat ek wil. Want ek het gekies om hier te wees en moet asseblief dit nie vir my ongemaklik maak nie. Want hier is ander kerke in die omgewing. Pas op net. Ek sê baie van die goeie tong in die kies, hoor. As ek my organisasiehoed weer opsit, daar is my CEO, hier is hy. Organisasiehoed opsit, omdat die organisasie idee in die kerk ingekom het, dink mense daar is 'n hiërargie in die kerk. Ongelukkig gebeur dit so nie. Ons dink organisasietaal as dit kom by die kerk en verstaan my mooi, die kerk is 'n lewende organisme, nê, en daarvoor is daar struktuur nodig. Ek stem heeltemal saam, maar die idee van 'n organisasie het tuis gekom. Jy sal kry byvoorbeeld in kerke dat mense dink, "Hey, die dominee is soos die CEO van die kerk." En die ouderlinge is net so rapsie onder hom soos daai prentjie daar en dan jy die diakens en dan jy die lidmate. En daar's hierdie hiërargie in die kerk. En omdat die CEO van die kerk betaal word, is daar iemand wat die werk kan doen. Hy is immers 'n betaalde amptenaar. Is dit waar? Dink mense so partykeer nog? Weer is 'n ou skool manier van dink. Maar dit is die CEO-etjie. En gooi nou hierdie verbruikerskultuur en kliëntediens hier en nou gaan 'n bietjie langer stil staan want hierdie is belangrik want hierdie is een van die afgode van ons samelewing. Nou raak dit baie interessant. Want wat nou gebeur is, mense shop rond vir kerke. Alright? En maar hoor nou, daar seker niks fout daarmee nie, maar hoor waartoe gaan dit nie. Mense shop rond vir kerke want wat hulle smaak pas, waar hulle sê, weet jy wat, die mense is vriendelik daar, daar's 'n lekker warm jeugbediening, ten minste is daar 'n projekter of my smaak val of nie. Dromme sal lekker wees en 'n cherry pie koek sal 'n rookmasjien wees as die dominee uitstap. Met sy toga. Ek soek aanvegbare prediking en dominee, moet my asseblief nie laat ongemaklik voel as ek gemaklik hier in die banke kom sit nie. Moet my nie te veel uitdaag nie. Ek wil gemaklik wees. Dis 'n plek waar ek bedien kan word en dis lekker. En as daar 'n probleem is, net jy veilig net gaan, probleem hierdie kant, asseblief iemand kom help. Een van die diensverskaffers van die kerk sal dan aan hierdie saakie aandag gee. Wat gebeur? Wat nou gebeur is, kyk nou mooi nê, dit is nou hierdie ding, sneeubal kry. Wat nou gebeur is ons gebruik die wêreldse sisteme en patrone om ons idee van wat kerk wees is in te rig. Omdat mense, en ek gebruik die Engelse woord, rondshop vir kerke en die kerke begin verbruik, begin kerke om mense se gunste wen. Kyk bietjie. Nee, kerke begin om mense se gunste wen. Kerkleiers moet spartel om almal gelukkig te hou. Ons moet indrukwekkende vertonings hou. Baie tyd word spandeer aan ons beeld en aan ons bemarking. Ons kan nie kom staan en weerloos wees en swak lyk nie, want die wêreld sê jy mag nie swak lyk nie. So ons moet, daar's net geen foute in ons kerk nie. So jy moet net kom, jy gaan gelukkig wees. By besoeke word die volgende vraag gevra. Hoor, ek wil net hoor, is jy nog gelukkig in ons gemeente? Want kliënte moet gelukkig gehou word. Asof die kerk hierdie grootheid is wat bestaan en asof jy as lidmaat net so half deel is daarvan, want is jy nog gelukkig by ons gemeente? Asof dit verwyderd is. En hoekom doen ons dit? Ons wil nie lidmate verloor nie. En ek gaan erken. Ek gaan erken, kerke vandag is ook skuldig hier. Want kerke, baie kerke is besig om van die waarheid af te dwaal. So mense skuif noodwendig rond, want hulle is op soek na die waarheid. Daar's 'n baie sterk tendens weer vandag dat veral ons jong mense op soek is na egtheid en die waarheid. Nee, so nou skuif ons so nou leef ons in die spanning want ons wil die waarheid verkondig, maar die verbruikerskultuur maak dat ons hierdie vertoning en beeldhou en nie weerloos sê nie
So ons leef bietjie in daai spanning en ek herken dit en ek weet nie wat om daarmee te maak nie. Ek herken dit teenoor jou. En as ek nou kwaad raak of ongemaklik is of te veel uitgedaag word en ek sien dit gebeur by my squash klap, as daar onder ons iets is, dan sê die ouens, sien lekker hier nie. Durban wil squash klap vir my, want hulle het meer verskeidenheid koeldranke en die bane is skoner en ek weet nie wat ons nie. En as ek nou my individualistiese hoed opsit, hierdie tendens maak dat mense dink vandag in die kerk, omdat ek kan doen wat ek wil en niemand nodig het nie, dink mense ook dat ek as Christen op my eie kan regkom. Mense dink, ek kan 'n Christen wees, maar ek hoef nie by 'n kerk te wees nie. En dan kry jy wat ons noem, hierdie eiland Christene, of lone rangers, sê die Engelse. Waar mense sê, ek glo in God, maar ek het nie die kerk nodig nie. Of wat ook gebeur is mense sê, weet jy wat, ons hou sommer kerk by die huis, ons het, ons kyk TV, of kyk direkte uitsendings oor die internet, daar kan ek kies na wie ek wil luister en ek hoef nie te behoort nie, want die individualistiese mens sê ek is bang vir ander mense, ek wil nie skouers skuur met ander mense nie, so ek isoleer myself. Kan jy sien hoe die wêreld dink vandag nie, en hierdie is nie net vandag se praatjies nie, hierdie geluide word deur klomp mense gemaak wat naby die Here leef en sê, maar jy het hierdie goed nie ingeslyp in ons kerk nie. Het die idee van die klap nie, en die organisasie en die kliëntediens en verbruikersmentaliteit en individualisme, het dit nie ingeslyp nie. Want ons kan sê, julle ken daai sê ding, happy wife, happy life. Dit wil voorkom of dit in die kerk amper so iets is, happy member, happy church, behalwe dit ruim net nie. Is dit wat van kerk, is dit kerk wees? Julle sal my saamstem, die antwoord is nie, anders sou ons nie so lang inleiding gehad het vandag nie. Nee, dit is nie waarvoor Christus gesterf het nie, kom ons begin met dit. Dit is nie waarvoor hy gesterf het nie, en ek gaan nou uitkom om jou te sê waarvoor hy gesterf het. So ons het 'n nuwe definisie nodig van kerk wees. Ons moet gereeld herinner word aan wat is die kerk en wat wil Here hê moet die kerk wees nie. So wat jy sien Romeine 12, nie, ons teks vandag wat ons nou gelees het, trek een groot streep deur al vier hierdie manier van dink, deur die klap idee, deur die organisasie, deur die kliëntediens, deur die individualisme, en dit is alles in daai teks, en ons, julle gaan, dit gaan net so uitpop vandag, julle gaan dit sien. Want Romeine 12 begin met die volgende, en ek gaan jou nou die Romeine 12 vat, en julle ken hierdie gedeelte baie goed, maar Romeine 12 begin deur te sê, nou doen ek 'n beroep op julle broers en susters, kan ons byvoeg. Op grond van die groot ontferming van God, nee. So Paulus praat hier met gelowiges, en kyk net, daar staan nou. Met ander woorde, hy begin met 'n nuwe denkpatroon. Ons kan sê hoofstuk 1 tot 11 was die teorie gewees. Van hoofstuk 12 af verder in Romeine is dit die praktiese gedeelte, nee. So wat het hy in hoofstuk 1 tot 11 gesê? Hy het vir ons verduidelik wie ons was, wat Christus vir ons gedoen het, wie ons nou is. En nou sê hy in Romeine 12, oké, okay, as dit is wie jy was, wat Christus vir jou gedoen het en wie jy nou is, hoe behoort jy te leef? Nee. Hy sê nou hier, nou sê hy, nou gaan het oor, jy weet nou, Christus het vir jou gesterf, hy het die lewe geleef wat jy moes leef, hy het die dood gesterf wat jy moes sterf, hy het God se straf gedra wat jy eintlik moes dra, hy het dit volmaak gedoen, sodat geen offer ooit meer nodig is nie, en God straf nie, hy het vir Jesus Christus gestraf, daarom is ek en jy vry kinders in die Here. En nou sê hy vir ons, gee jouself. Nie sit terug en ontvang nie, jy klaar ontvang. Gee jouself as heilige, lewende offers. Offers beteken ten volle toegewy, die volle toewyding. Lewende is altyd, aan jou loop en het hou nie op nie. Liggaam is jou alles nie, van kop tot toon, denke, jou siege, dade, alles val hierby in, en heilig beteken afgesonder, nê, omdat Jesus homself gegee het, gee jouself nou aan God as 'n heilige en lewende offer. Jy is geroep vanuit jou vorige lewe, om nou by die familie van God van deel te word. So, a definisie, ons gaan by drie definisies stilstaan vanoggend. A definisie kan ons sê dan, so ons kan sê, kerk is almal wat hierdie nuwe lewe wat hulle in Jesus het met mekaar deel,
ons deel dit, en van deel is, Jesus is die hoof, en jy is deel van sy lichaam, jy is een lid in sy lichaam. Allemaal recht oor die wereld, wat bely dat Jesus Christus die Here is, allemaal van hulle, is deel van hierdie lichaam. Oké, so ons is Godse, en dat is ander metafore, eiendom, ons het net daarvan gesing, sy eiendomsvolk nie. Hy het ons losgekoop vanuit ons vorige bestaan, en nou behoort ons volkome aan hom. 1 Petrus 2 vers 9. Kijk hier die woorde. En ons gaan nou weer terugkom naar die hoede toe, want ons gaan dit moet praktisch maak. Julle, daarenteen, is een uitverkore volk, een koninklijke priesterdom, een nasie wat vir God afgesonder is, een eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, na sy wonderbaarlike lig. Kan jy sien dat hierdie gedeelte vir ons iets sê van dat, wat die kerk is, en julle weet, die kerk is mense, want die staan dit, julle is die volk, priesterdom, wat dien. Tolk help hierdie twee woorde, om jou definitie te verander. Woorde wat help, nee, dit is, ons een beetje na woorde kyk. Daar is twee woorde, wat ek dink ons kan help om ons definitie van kerk beter te verstaan. Die eerste woord is die woord kuriake, okay? En dit is die woord in Grieks vir kerk. En wat beteken kerk in Grieks? Dit beteken Godse eiendom. Okay? Godse eiendom. Die volgende woord ken jy, ekklesia. Dit is die woord in Grieks vir gemeente. Wat beteken gemeente? Uitgeroepenis. Dis nie, jy word uitgeroep na jou werk toe nie. Uitgeroep vanuit die vorige lewe na een nieuwe lewe in Christus. Okay, so nou, voeg nou hierdie twee definities by mekaar, wat is die kerk? Mense wat uitgeroep is, en aan God behoort. Dis ons, wat volgend hier so sit, want die algemene kerk word uitgedruk in die plaaslike gemeente. So die kerk, volgens François Creer, of net een kantnota, as die mense die kerk is, kan jy nie by iets aansluit wat jy is nie. Denk bietjie daarover. Jy kan nie by iets aansluit wat jy is nie. Trek een streep door die klap idee. François Creer, wat twee naweke terug die gemeentekamp aangebied het, het een prachtige definitie. Hy sê, die definitie van kerk is, die kerk is dus niks anders nie, as het klomp mense wat tot geloof gekom het, en een passie het vir Godse saak, hulle vathande, versterk mekaar, word toegeris en werk vir Godse saak in die wereld. Dis kerk. John Piper stel het so mooi, the local church is a group of baptized believers who meet regularly to worship God through Jesus Christ, to be exhorted from the word of God, and to celebrate the Lord's Supper under the guidance of duly appointed elders who equipped the members for service. Dit is die regte definitie van kerk. So terug by die hoede. Kerk kan nie een klap wees waarby jy aansluit. Want die Bybel sê, jy word deel van die lichaam van Christus wanneer jy in Christus glo. So dalk moet ons eerder praat van nou af, omdat die woord lidmaat gelaai is. Kom ons praat eerder van ledemate, volgens ons metafoor volg. Ons is ledemate van mekaar. Ek is een ledemaat by die plaaslike gemeente by Bellville Oos. As ons die organisatie hoed kan opsit vir oggend weer. Kerk is nie een organisatie nie. In die kerk geld nie wat in George Orwell's Animal Farm staan, wat sê, all animals are equal, but some are more equal than others nie. Dis al wat ek onthou van Engels in elk geval. Jesus leer ons, hy is die hoof van die kerk. Nee, dit gaan oor hom, en die rest van die lede is gelyk. Elkeen met verskillende gawes, elkeen met verskillende talente, wat die Here vir ons gegee het. En vers 3 sê dit vir ons, hy sê, moenie te veel van jou dink, of te min van jou dink nie. Dit praat oor hiërargie hierso, maar in nederigheid, volgens die mate van geloof wat God vir jou gegee het, lichaam van Christus, lede in van hierdie lichaam. Het is wonderlik hoe die Here dit vir ons saamgestel het, nie, so daar is nie een hiërargie nie. Allemaal onder Christus as hoof. Allemaal gelijk, onder die verskillende hoofskap van Jesus, dit sluit die dominee, ouderlinge, die diakens, lidmate in, verskillende gawes, verskillende rolle, maar as is gelyk, asseblief moet dit nie vergeet nie. As ons die kliënte hoedjie kan opsit vir oggend weer, is die vraag nie, wat
kan die kerk vir my doen nie, maar eerder, hoe leef ek my gawes uit in die lichaam van Christus? Dit is Jesus taal. Dan is die vraag eerder, wat kan ek vir die rest van my lichaam of vir die ledemate beteken? So hier is daar dus een skuif nodig. En die skuif wat nodig is, is dat ons ophou vra, soos by kliënte, nee, julle ken kliëntedienst, die kliënt is altyd reg. En as ons dink in terme van kliëntedienst in die kerk, dan kan ons sê, maar die lidmaat is altyd reg. As ons nou moet praat vanuit die idee uit. Maar nee. Skuif moet plaasvind van, nie die lidmaat is altyd reg nie, Christus is altyd reg. Weg van die idee van, ons moet lidmate tevrede hou van, kom ons maak vir Christus tevrede. Kom ons leef so dat God tevrede is met my lewe. Is God tevrede met jou lewe? Is God tevrede met hoe jy sy liggaam hanteer op hierdie stadium? Jy doen alles vir hom, vir niemand anders. As ons die individualistiese hoed opsit, dan is kerk, my liewe broer en sister, is verhoudingstaal. Niks van hierdie, ek op my eie eiland, ek kan self regkom nie. Ons is mekaar nodig, ons staan daar, ons is lede van mekaar nie. As jy nie deel is van die geloofsgemeenskap nie, mis mense uit op jou en jy mis uit op mense. As jy nie deel is van die geloofsgemeenskap nie, mis mense uit op jou gawes en jy mis uit op ander mense se gawes. Weet, en die probleem om te sê, maar weet jy wat, ek is by die TV-kerk, ons sit by my huis en ek kyk TV, na wat het program ook al, of op die internet, die probleem daarmee is, en verstaan mooi, ons verstaan ouderdom en siekte, en die klas van dinge, maar dis mense wat sê, ek is nie by geloofsgemeenskap deel nie, ek TV-kerk. My pa maak die grapje hierdie week, hy sê van iemand wat hy praat in hierdie lyn van mense wat TV-kerk doen en nie by een kerk is nie, toe sê hy, vraag hy, gaan die TV hulle begrawe? Nee. Maar goed, dis net so van die ossepias. Wat is die probleem met TV-kerk? Om los van een geloofsgemeenskap te wees. Die probleem is, jy kan nie soos vers 2 sê, jy moet jou gedagtes vernuwe sonder hulp van ander nie. Want wat bepaal jou manier hoe jy gedagtes verander nie. Ons is saam onder die woord van die Here en saam dink ons, hoe moet gedagtes verander nie. Jy kan nie die skrif verstaan en daar praat, as dit nie is rondom mense wat dieselfde skrifgedeelte behandel en daar praat nie. Ek kan nie disipel wees uitleef, as daar nie mense is wat my aanmoedig en vir my sê, dis die pad wat jy moet stap nie, wat my bemoedig en aanhou en vir my bid en vir my voorbeeld stel nie. Kan nie op jou eie gebeur nie. So daar bestaan nie so iets soos iemand wat in Jesus glo en nie deel is van sy kerk. Ok, ons moet hierdie baie duidelik maak en ons moet dit baie sterk verkondig, daar bestaan nie so iets soos iemand wat in Jesus glo en nie deel is van 'n geloofsgemeenskap. Van die oomblik, en hier is nog 'n mooi ding, die oomblik wat jy glo in Jesus Christus, word jy deel van die wêreldwye kerk, nee, die algemene kerk, sy liggaam, almal wat glo dat Jesus Christus die Here is, wat uitgedruk word, in jou deel wees in 'n plaaslike gemeente. Alright, dis dit. So eenvoudig. So, maar nou kan jy sê, en die houding wat jy moet saamgaan, is nie, ek moet by geloofsgemeenskap wees nie. Die houding moet wees, ek kan nie anders as om by geloofsgemeenskap te wees nie, want ek verstaan wat Jesus Christus my gedoen het. Ek glo in hom, ek kan nie los daarvan staan nie, om in hom te glo per definitie beteken ek is deel van 'n liggaam. So kerk wees, gaan we verhoudings, nee, twee verhoudings, is die heel belangrikste, en dit moet uitgeleef word, nee, God en mens, mens en mens, nee, dit is wat die kerk anders maak as Eversdal Squash Club. Eversdal Squash Club het net dit, die kerk het dit, plus dit, God, een verhouding met die Here, verhouding met die levende verlosser, die skepper van hemel en aarde, en die vroeë christene, laaste bladsy, die vroeë christene, het hierdie ding baie mooi vir ons gewys, in Handelinge 2 vers 42, nee. Hulle deelhartig, hulle toegelê op die leer van die apostels, die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Kyk gou hier. Hierdie twee verhoudings, nee, maar ons het al baie gepraat hieroor. Dis wat hulle gedoen het. Hulle het toegelê op die leer van die apostels, die woord, hulle verhouding met die Here en die gebede, nee, onderste een en met mekaar, die onderlinge verbondenheid of die gemeenskap of die koinonia, soos ons dit wil noem, en hulle het saam geëet. Dis dit. So ek en jy, maar die kerk is nodig om weer lewende eienskappe, en hoor mooi, lewende eienskappe in die kerk, tot opbou van die liggaam van Christus te leef. So as ons by mekaar kom, die volgende.
Christus het mij gedien, daarom dien ik jou. Christus is voor mij lief, daarom is ik lief voor jou. Christus leef meer met mij, hij sê dit. Ik leef meer met jou. Christus bemoedig mij door sy skrif en door sy gees, ik bemoedig jou. Christus bid voor mij, tref mij in met versigtinge wat ik niet kan verstaan nie, ik bid voor jou. Christus onderrig mij, door sy gees in die woord, ik onderrig jou. Ons onderrig mekaar. Niet in die dominee, ons onderrig mekaar. Daar is loflieder in die hemel wat gesing word tot eer van die Here. En op die kerk sing ons saam. Als we bij elkaar komen, tot eer van die Here. Maar gemeente, het stopt niet net. Het stop nie net daar nie. Hierdie is, kan je zien dat het een beeld is van Christus? En hier is die ding, die Here vra van mij en van jou, en van ons gemeente, en van elke andere plaaslike gemeente, en sy universele kerk, dat ons mekaar sal opbou, hoor mooi, zodat ek en jy, zodat ons als gemeente, sal opgroei om nader meer te lyk naar die beeld van Christus. Christus is die hoof, ons is sy lichaam, nee, so dit is asof Christus nog op aarde rondloop, die kerk loop op aarde rond, bezig om te soeken te red die wat verloren is, bezig om te dien, te bemoedig, te onderrig, te sing, meer te leef, mekaar lief te hê, nee, dan doen ons wat Christus gedoen het. Maar dit stop nie net by sondagse samenkomste nie, dit gaan verder, nee, dit gaan ook dat ons een verantwoordelijkheid vir mekaar aanvaar, want sonder dit kan jy nie geestelik groei nie. En die beste manier, lieve gemeente, om hierdie ding uit te leef, wat ons vandag genoem het ons gesê, is by samenkomste, en ek is van die oortuiging, persoonlijke kantnota, dat ons baie meer van hierdie moet maak in ons samenkomste, dat al twee elemente teenwoordig is. Maar as we by mekaar kom, moet hierdie gebeur. Of het nou is hierso, en of het is by geloofsfamilies of bybelstudies, het ons nodig om te hoor wat sê die Here, en is het nodig om na mekaar om te kyk. En daar is so baie plek waar jy kan sê, jo, okay, ek hoor jou, waar, hoe, gee my prakties, hier is een lys, en dis nie eens al nie, ek het net die helfte gevat, en ek jammer vir die wat ek uitgelos het, as jy gedink het, jy is in een bediening, en hy is nie hier nie, die gemeenteboekie is vol van bedienings, nee, waar jy kan deel van word, en as daar niks is nie, dan begin iets wat op jou hart druk, nee, en sê, maar yes, by hierdie gemeente het ek die gave vir dit, en Here wil jy vir dit doen, ons gaan dit doen. En geloofsfamilies is een wonderlijke manier om hierdie stappe, dit wat ons vandag gesê het, uit te leef, nee, die hele geloofsfamilie idee, wat jy baie van weet. So, begin een geloofsfamilie, kry gelowiges by mekaar en sê, ons moet by mekaar kom, om kerk wees, hand en voete te laat kry. Nee. So, gemeente, ek sluit af met hierdie woorde. Ja, die Here het een dierprys betaal vir die kerk van hom. Nee, so dier, hy het sy lewe gegee, hy is so lief vir ons, en hy wil net hê dat ons op hierdie aarde hom moet verteenwoordig. En kom ons doen dit, nie met die idee van een kliënt, oh, jy is nie een kliënt nie, jy is nie een individualist nie, jy is gebore in verhoudings nie, jy is nie hiërargie in die kerk nie, ons is nie belangrik as jy aan die ene nie, en wat is jy aan die ene, en jy is verseker nie by het klaplid nie, jy kan nie net maak wat jy wil nie, jy kan nie net wegbly en doen wat jy wil nie, ons mekaar aanspoor, sê Hebreërs nie, om nie van die samenkomste af weg te bly nie. Hoekom, wat gebeur daar? Keer van die Here. Kom ons doen dit, kom ons leef het uit, en ek hoop jy hoor vanoggend, dat die Here sê, is hierdie dinge in die wereld, en moet nie dat dit jou denken van kerk wees beïnvloed nie, daar is een kerk uitgedruk in die metafoor van een lichaam, jy is deel van die lid, wees dit nie, tot eer van die Here. Amen. Kom ons neem so een minuut, om net ter nadenke van dit wat ons vanoggend gesê het. Al los ek vir jou een definitie of so op die bord.
Gemeente, lied 308 is een lied wat gaan oor toewijding en om te offer. Neem my lewe, laat het Heer. Kom ons sing vers 1 tot 4. En dan sê julle sien, baie mooi, die laaste vers sê die Heer, of sê die lied, neem my goud en silver Heer, niks noem ek my eie meer, al my kennis en verstand stel ek in die Vader aan. So, ons gaan dit sing as 'n gebed, ons gaan nie nou bid nie, ons gaan hierdie sing as 'n gebed, waar ons die Heer vra om ons lewe te neem en dit te gebruik in sy diens, en dan direct daarna gaan ons die liefdesgawes gee. En dan gaan ons, as ons klaar is met die liefdesgawes Bart, dan gaan ons onmiddellik vers 5 sing van lied 308, en ook lied 486 vers 1 en 2, dan die seën van die Here en dan lied 486 vers 4, maar dit is soos dit daar staan. Thank you.
Lieve gemeente van Bellville-Oos, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen wees en bly. Amen. Gemeente, gee ons geleentheid, het ons net een paar dinge met die deurkommunikeer, wat belangrijk is, is so 'n kostbare tyd saam. Jenny, gooi net vir my weer terug op my en asseblief. Hierdie geleentheid wat in die boodskapper is, the world needs a father, of ons kinders het ware paas nodig, en ons maas en ons kinders, is twee aparte geleenthede wat op dieselfde tyd gehou word vir paas en maas wees, maar eintlik vir gelowig wees, en julle, as daar ooit 'n ding was wat ons ernstig oor was en wat ons weer wil aanmoedig om by te woon, is dit hierdie naweek se afskop. Dit gaan 'n groot geleentheid wees en as jy 'n beter pa wil wees, as jy 'n beter ma wil wees vir jou kinders, en wat Christus daarvan sê, is hierdie geleentheid. Cassie Carstens gaan dit kom aanbied, wat ook hierdie ding ontwerp het en ons is baie, baie opgewonde daaroor. Dan, Henie, ek is lang nader staan, dan die hoërskool. As jy bietjie hierdie ingefokus, daar's 'n staptoer volgende naweek. Daar's nog plek en tyd om in te skryf by Wagner. En die ouers is ook welkom om saam te kom. As jy nie weet wat om te doen daai naweek nie, dan is jy welkom om saam te gaan. Maar skakel vir Wagner. Dis volgende naweek en hy vra dat jy asseblief voor maar Woensdag of Donderdag net vir hom finale getalle gee. Dis by die Hottentots Hollandsberge, die Boland roete, is 'n baie lekker roete. Dan voor ek vir Henny gee, as jy dink jy is jonk en jy val onder die woordjie jeug, dan 19 April moet jy asseblief uitboek nou. Dit is 'n geleentheid wat ons bietjie gaan, dit is 'n jeugseminaar vir wat Klassis Boland aanbied by ons gemeente. So ons gaan 'n erediens saamhou hierso by die fokus op die jeug en daarna 'n seminaar in die saal. En Ratio Christi is 'n beweging wat apologeties kyk, hulle verdedig die gelowige leer. Rudy de Beer is in ons gemeente, hy is die aanbieder. En die tema is, wie sê ons geloof is reg? Ons baie ander gelowe, wie sê ons is reg? En nou weet ek van die ouwe mense, of van die wat nie onder die jeug val nie, excuse, gaan ook veel belangstel, en jy is seker welkom om achter te staan en te luister, maar die fokus is op die jeug, nee, dis dit. Dan die laaste ene van my kant af, voor Henny oorvat, ons beplan weer, ek en 'n paar vriende, paar predikante vriende, weer 'n platsak toe na Israel toe. Dis in November maand, die 19de, en ek kan vir die 22 lidmate wat in 2016 saam was vra, dit is 'n wonderlike geleentheid. Die bedoeling hierso is net om mense saam te vat en vir hulle die beloofde land te wys en regtig waar diep in die geloof oor te gesels. Ons maak nie geld hier uit nie, dis ook wat so goedkoop is. Dit is net 'n ding wat ons sê, maar dis 'n bediening, nee, ons die platsakture wat ons het. Ek en Chris de Beer en de Wet, ons is allemaal klomp pik manne, wat het reel, so dis 'n datum, gesels met my, of stuur, daar's inligting in die boodskapper ook, maar dis regtig 'n wonderlike geleentheid. As dit op jou pad kom en jy kan dit doen, woon dit gerus by. En nou, Henny wil net vanaf praat oor die pretstap van die 4de April, en dan kan ons katkesasie toe gaan en koffie drink en vrolik wees. Goeiemôre gemeente, baie dankie vir die geleentheid. Ek dink nie die Here kon regtig vanoggend 'n beter dag gekies het vir die diakonie om met julle oor die pretstap te kom gesels, want dit gaan werklik oor gemeenteeenheid en hoe ons mekaar se hande kan vat en mekaar in liefde kan ondersteun en mekaar net beter leer ken. Ek dink mense kan regtig eers praat van verhoudings as mense mekaar beter leer ken. Genieskies, gee my.
Daar is hy, goed, daar is hy. Julle het nou gesien, laatst het ek ook een beetje gesukkel met die afstandsbeheer. Die feit dat ek die grootste in ons huis is, beteken nie noodwendig dat ek die afstandsbeheer by my het nie. So goed, kom ons gaan aan julle. Ons het ook al vir mekaar gesê dat die diakonie in hierdie gemeente is nie net die diakens wat in die ampas diaken dien nie, maar dit is allemaal saam. So ek wil vanoggend vir julle hartelijk uitnooi na die pretstap wat ons op 4 april gaan hee. Maar ek wil ook julle met mekaar uitnooi en mekaar aanmoedig om ook hierdie geleentheid dan naby te woon. Goed, so die pretstap, wanneer gaan dit plaasvind? Dit is saterdag 4 april. Ons gaan vraag dat julle so van 8:30 af reeds by die plek bijeenkom vir registrasie. En dan gaan ons fisies begin stap van 9:00 af. Waar dit gaan plaasvind is by die Groenland Wynplaas, is op die Bottelarypad. Ons sal vir julle meer nadere besonderhede gee oor dit in die koördinate, sodat julle maklik die plek kan kry. Dit is natuurlik die plaas van De Bruin Friesland, hulle en regtig hierdie mense se gasvryheid. Hulle is 'n jaar terug ook vir ons gehelp met 'n wynproe by ons vorige kerkkamp en dit is regtig net fantasties om hierdie mense se liefde en omgee ook te kan ervaar. Daar gaan twee staproutes wees met verskillende routes. Een gaan omtrent so 2 km wees wat 'n redelike gelykstukpad is, daar gaan die waterpunte op daai route wees nie, so jy gaan jou eie waterkie moet saamvat. Dit is nou vir ouers wat miskien kinders het wat nog in 'n stootwaandjie is, laat julle ook kan deelneem en dan bietjie ouer mense om daai route te kan gebruik. 'n Gewone, ek weet nie, ons het die kinders hier so, ek hoor van 4x4 prams en sulke goed, so ja, julle sal self weet, dit is maar grondpad, so maak seker dat jy met die regte riding al aankom. Ja, dra ook jou oulikste hoed, en of een sambreel wat jy kan versier, daar gaan een prys wees. En dan wil ek sommer hier sê, ek dink baie keer voel mense uitgesluit, omdat dit dalk nie vir jou so gemakkelijk is om 'n dress-up ding te doen nie. So moet nie wegbly vir daai rede nie. Kom met jou gewone hoed, die hoed is regtig daar net om vir jou van die son te beskerm, maar moet nie wegbly vir daai rede as dit miskien nie jou persoonlikheid is. Ek dink ons allemaal is uniek en ons moet juist om daai redes ook vir mekaar aanvaar en net vir mekaar lief wees, net soos ons is. Die kost is R100 vir volwassenes, R50 vir kinders, tot en met die ouderdom van 13, en dan bejaardes, ouderdom bo 70, is R50, en jou kost sluit ook een worsrolletjie in, en dan ook een sap. As hierdie fooie vir jou, of kost is, miskien nie haalbaar is nie, gesels gerus met my, met Bart of met Letitia, jylle kan ons WhatsApp, kontak, e-pos, en dan kan ons dit ook uitsorteer. Ja, daar gaan een wynproe wees. De Bruin, hulle gaan weer vir ons 4 van hulle goeie wyne uithaal en vir ons een wynproe doen. Maar jy kan ook na die tyd, hulle het een wynproe lokaal daar, kan jy ook van die faciliteite gebruik maak, dan op jou eie onkoste, om dan van hulle ander wyne ook te proe. En jy kan selfs natuurlijk wyn koop die dag daar, ek het ons hulle laas ook baie mooi ondersteun, toe ons by die kerkkamp was, so ja, hulle kan regtig weer van die geleentheid gebruik maak en hulle sal ook weer vir ons natuurlijk speciale prijse en so aanbied. Daar gaan ook, daar is natuurlijk meer inlichting in die boodskapper ook, en dan die kaartjie verkope gaan in die ochend na die eredienst wees. Daarachter by Letitia, waar ons soms die doop eetgoed en so uitpak, by die tafel, jy al achter in die hoek al by die stoor, is Letitia vir ochend, so jy kan vir haar daar kry, en ons gaan in die aand ook na die eredienst weer kaartjies verkoop. Daar is haar kontaknommer ook en haar e-posadres en het is ook in die boodskapper. Ek dink, as ons kyk na die verskonings wat soms by ons opkom oor hoekom ons nie hierdie goed bywoon, het ons nou al redelik het klompie daarvan gedek. Ek dink die enigste ander een is ons tyd, wat maak ons met ons tyd? En ek wil graag hê ons moet volgende net weer kyk na wat is die GKBO se roeping hier in Bellville Oos, en dit is om met die Here en vir mekaar en uit na die wêreld toe te leef. En ons gaan hierdie fondse dan ook gebruik, en dit skenk aan die Caritas GKBO, dis ons nie winsgewende organisasie, onder leiding van Riale, en hulle is met groot werk besig in die Goliath Kraaifontein omgeving. So kom ons ondersteun hulle, hier is hier geslote bijeenkomst, kom ons nooi ons vriende, en enige iemand wat jy voel moet kom deel in die liefde wat ons in hierdie gemeente het. En ja, ek sê vir julle baie dankie daarvoor en julle met 'n geseënde en mooi dag verder. Die gedrukte gemeenteboekies is by die oral beskikbaar. Baie dankie.